Goeiemôre graad 10's. Vanmôre begin ons met Trig se grafieke of functions. We're going to start with trigonometry graphs or functions. Let's quickly look at the board, and this work is very, very important learning work. Hierdie werk agter juffrou moet jy soos 'n papegaai uit jou kop uit gaan leer. En jy moet baie mooi luister, want as jy dit gaan doen, dan gaan Trig vir jou baie maklik wees. Kom ons gaan kyk na die 3 Trig funksies wat ons nou alreeds geleer het. Sin, kos en tan. And if we draw them as a function, how it's gonna look. As ons gaan kyk na ons eerste funksie, ons sinusfunksie, y is gelyk aan sin van theta. Dis ons sinfunksie. Then we're going to study it from 0 degrees up to 360 degrees. Onthou graad 10's, my sinus en my kosfunksie is kontinue funksies. Dit beteken, dit begin nooit en dit eindig nooit. It goes on and on and on and on until forever. The sin and the cos is continuous functions. It never begins and it never stops. It goes on and on and on forever. Maar wat juffrou hier gedoen het, ek het 'n stukkie uit die sinfunksie vir jou gaan uitsny en jy moet hom uit jou kop uit gaan leer. I've taken only a piece from 0 up to 360 degrees so that you can go and study it by heart. Kom ons kyk. Ek het weer eens my x-as en ek het my y-as. Op my y-as het ek 'n maksimum waarde van 1 en 'n minimum waarde van -1. Nou kyk baie mooi. My sinusfunksie begin ek op 0. Dan, by 90 grade, I'm calibrating the x-axis in degrees, so I'm making 1, 2, 3, 4 intervals, exactly the same distance apart. Ek maak 4 intervalletjies, dieselfde afstand. Onthou hierdie ouetjie gaan aan negatiewe kant toe en daai ou gaan aan until forever. En dan gaan ek nou by 0 maak ek my kolletjie op 0. At 90 degrees, there's a dot at 1. At 180 degrees, daar's ons 'n kolletjie op 0. Op 270 grade, 'n kolletjie op -1, dis reg. En op 360 grade is hy weer op 0. And then I'm gonna now draw the graph from point to point en kyk hoe lyk my sinfunksie. Sien julle, hy maak so mooi kurwe. If you cut this out, or you know how to copy and paste. If you copy, paste, copy, paste, copy, paste, and to the negative side, copy, paste, paste, paste. And you do that until forever. You'll have the full sinus curve. As ons hierdie ouetjie weer hier en daar gaan plak until forever, dan het ons die hele sinuskurwe. So hier het juffrou net vir jou 'n klein stukkie uitgesny sodat jy hom uit jou kop uit kan leer. So wanneer begin die sinuskurwe weer? Na 360 grade, dan herhaal hy homself. After 360 degrees, it repeats itself. So ek kan sê, die maksimum waarde is 1, die minimum waarde is -1, die amplitude, the amplitude, that's a big word, but listen what the amplitude is. If you measure from the x-axis to the maximum, or let's name the x-axis as the horizontal. From the horizontal to the maximum.
from the horizontal to the minimum, it's going to be the same. That value is your amplitude. Dis hoe ver jou prentjie van jou horisontaal af uitwyk. The distance that the graph will move from the horizontal. This is the horizontal, it goes 1 unit. 1 unit. Al gaan hy 1 op en 1 af, is dit nie 2 nie, dis net 1, want dit gaan oor hoe ver hy beweeg van die horisontaal af. That's your amplitude. Die periode is die grade wat dit neem vir die prentjie om weer voor te begin. The period is the degrees that it takes the function to restart. So wanneer ons hier kom, gaan hy weer voor begin. Dis die periode. And this work Gr10 you must know by heart, uit jou kop uit. Baie, baie goed uit jou kop uit. Dis my sin funksie. Kom ons gaan sny ook 0 tot 360 grade uit op ons cos funksie. Y is gelyk aan cos theta. Nou cos theta begin nie by 0 soos sin theta nie. Hy begin hier bo by 1. En dan maak hy 'n bakkietjie en dan begin hy weer voor. Bakkietjie, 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 bakkietjie. So look at the cosinus function at 0 degrees it equals 1. By 90 is hy 0. By 180 is hy minus 1. By 270 is hy 0. By 360 is hy weer 1. And then it repeats itself. So if you look at your maximum, dan is hy weer 1. Jou minimum is minus 1 weer. Hoe ver wyk hy uit van die horisontaal? How far does it go from the horizontal to the maximum? Horizontal minimum? Also, 1 value. So, die amplitude is weer net 1. Not 1 plus 1. You measure the distance, how it goes from the horizontal. Only 1. My periode, voor hy weer 'n bakkie begin maak, weer 'n bakkie, weer 'n bakkie, weer 'n bakkie, is again 360 degrees. Very important learning work. Die laaste funksie wat ons ken is y is gelyk aan tan theta. And this one is a bit otherwise. Die tan is so bietjie anders as die ander twee. Maar kom ons gaan kyk en ons leer hom ook net baie goed. Ons gaan ook die tan op 360 grade uitknip, alhoewel it goes on also to the negative and the positive. Hierdie is nie 'n kontinue funksie nie. It's not continuous. Because if you look at this function, and I'm going to draw it in another color, there's holes in this function. Hierso waar juffrou hierdie stippellyn trek, is daar gat. Daar's 'n gat. Hy's nie kontinu nie, met ander woorde, hy as ek op hom sou loop, kyk as ek op hierdie ouetjie loop, gaan ek nooit in 'n gat val nie. As ek op hierdie ouetjie loop en hy gaan aan en aan en aan en aan, gaan ek ook nooit in 'n gat val nie. Ek sal lekker kan loop en stap as ek 'n mannetjie is. Heerlik, ek gaan nie in 'n gat val nie. But look at the tangent. If I climb the tangent, then whee, I'm falling in a hole. As ek hierso die tan stap, wat gebeur met my? Whee, val ek in 'n gat. Daai gat wat juffrou van praat, op die tan funksie, and you must study that big hole over there, we name an asymptote. Asymptote. Dis 'n gat en ons noem dit 'n asymptote. That's the name of that horrible hole over there, because I'm falling in that. So daar word die prentjie nie geteken. There's no values there. It's undefined. Dis ongedefinieerde plekke. Dis waar daai prentjie 'n gat maak.
So as ons gaan kyk na die tan-funksie, dan sien ons, hier het ek 'n 1 en 'n -1, maar kyk daai funksie, hoe het jy vir hom geteken? I've made an arrow over there. Kan julle sien, dit beteken, hy gaan op in die hemel in until forever, ever, it goes and it gets as close as possible to that asymptote. But it never touches that asymptote. Hy gaan nooit raak aan daai gat nie. Hy kom so naby aan hom soos veldbreedte. This side as well. Hierdie ouetjie hy gaan teen die asymptoot en hierdie kant ook. Hy maak so kurwetjie daar. Hy gaan teen die asymptoot en hy gaan op in die hemel in en hy gaan hier af en af. Hierso ook. And remember, this graph goes on and on until forever, but it never ever touches that asymptote. So hoe lyk die tan? Die tan maak so. Hy lyk so die hele tyd. En tussenin is daar gaatjies. Now, if you draw this tangent, as jy die tan teken, dan merk ek 45, 90 is my asymptoot. 135, 180, 225, 270, my next asymptote. So elke 180 grade na 90 kry ek 'n asymptoot, 'n gat. My asymptote start at 90 and every 180 degrees there's an asymptote. You must study it like that. So by 45 het ek 'n kolletjie by 1. By 135, I've got a dot at -1. 180, I've got the dot on the x-axis. 225, I've got a dot at 1. And 315 over there, I've got a dot at -1 there. So kyk hoe teken ek. Hy begin hier by 0, 0, 0 en dan gaan hy op deur my 1 en dan maak hy so kurwetjie op. There it's an arrow, it goes against the asymptote en dan gaan hy deur daai punt by -1, deur 180, deur 1. Dan maak hy so kurwetjie. And here at -1, it goes down against the asymptote. And at 130, it sits on the x-axis. Onthou, hy gaan aan, né? Hy sal so aangaan, as ek hom nou, juffrou het hom nou net geteken tot 360 grade. Hy gaan aan until forever. Goes on and on. So as ons na die maksimum waarde gaan kyk, dan is daar nie 'n maksimum waarde nie. Want hierdie ou styg in die lug op and it goes to infinity because it never touches the asymptote. So sy maksimum waarde is oneindig. The minimum value, it goes down and it desperately wants to touch the asymptote, but it never touches the asymptote, but it goes to -infinity. Down. The amplitude, as ons hom nou wil meet, van die horisontaal tot waar hy sy maksimum bereik, then I can't, because I don't know where infinity is. So in the tangent's case, there's no amplitude. Daar is nie 'n amplitude nie, because it goes on forever. Goed, my periode, hoe lank vat dit vir so een kurwe om te voltooi in grade? For this one thingy to finish up and paste, it's 180 degrees. 180 degrees, that's the period of a tangent curve. Graties, hierdie 3 funksies moet julle uit julle koppe uit gaan leer. Uit julle koppe uit gaan leer. Goed, so wanneer ek nou instruksies kry om hierdie funksies te teken, then I work from this mother graphs.
is die moederfunksies, want dit is my leerwerk that I must know very, very well. We're going to do a few sums on this, but before that, you must go and study this very well and apply it to the questions that I'm going to ask you just now. I'm going to see you in a sec.